Ek het vir julle 'n update. So as jy nie gesien het nie, gaan kyk my twee vorige video's waar ek wys hoe ek hierdie ou kas, houtkas, gechalk paint. En ja, ek het toe gaan die perfect handles kry by Gelmar. En ek sal alles in die bio lys van hoeveel dit gekos het en waar ek alles gekry het. Maar ja, jy sal sien waar ek die handeltjies opsit vir die final reveal. En dit is so satisfying om te sien hoe alles mooi bymekaar gekom het. So ja, ek het die kas gestyle met goedjies wat ek in die huis het. Dit is nog nie presies waar ek dit wil hê nie. Ek soek nog 'n paar bulky potte en vintage items as ek dit kan vind. So ek gaan vir dit bietjie rondshop oor die volgende paar maande. Maar ja, hier sal ook 'n close-up sien van hoe die chalk paint en die sealer lyk. Hier en daar het daar 'n bietjie olie van die kas deurgeslaan. Ek mind dit glad nie. Dit gee vir my 'n mooi effek saam met die kas. Maar ja, party mense sal nou nie daarvan hou nie. En ja, my armpies het gewerk op hierdie deurtjies. Maar ja, geniet die final reveal.